Goeiedag, dankie dat ek vir 'n oomblikie hier by jou kan inloer. Nou, 'n paar jaar gelede, in die middel van die nag, skrik ek wakker. Toe ek wakker skrik, toe sien ek hier by my kamerdeur staan 'n inbreker en ek word ijskoud. Ja, ek is bang. Hier waar ek lê, hou ek my oë net so op skreefies oop, want ek wil nie graag hê die inbreker moet agterkom dat ek het wakker geword nie. En ek moet 'n plan maak. Wat gaan ek doen? Wat gaan ek doen om my vrou wat hier langs my lê te beskerm? Wat gaan ek doen om myself te beskerm teen hierdie inbreker? En dan onthou ek dat onder my bed is daar 'n knopkierie. Maar nou moet ek vir julle sê dat wanneer ek my bril afhaal, dan is my sig maar relatief swak. En ek werk toe 'n plan van aksie uit terwyl ek hier in die bed lê. Wat ek gaan doen is, ek gaan in een beweging die bedliggie aanskakel, die bril opsit en die knopkierie uithaal en dan is dit ek en hier die inbreker. Want ek gaan nie so maklik opgee nie. Daar is net so paar dingetjies wat my pla en dit is dat van ek bewus geword het van hierdie inbreker. Beweeg hierdie inbreker nie. Hy staan net doodstil hier by die kamerdeur. En verder wat vir my interessant is, is dat my Jack Russell, wat in die kamer slaap, hy knor nie en hy blaf nie. Maar het sy besluit ek gaan oor tot aksie. En in een beweging, sit ek die lig aan, gryp die knop hierdie, sit my bril op en storm op die kamerdeur af. Net om te sien, dis my eie jas wat oor die deur hang. Daardie nag het ek 'n spook gesien. Maar weet jy, dat in ons lewens sien ons so baie keer spooke. Ons sien dinge wat rondom ons gebeur en met ons gebeur. Ons sien dalk jou bankstaat of miskien 'n doktersverslag en al hierdie goed. En dit voel vir ons of ons hopeloos is. Ons het nie meer hoop nie. Dan wil ek vandag vir jou nooi. Net soos ek die bedliggie aangeskakel het, wil ek vandag hê dat jy die lig van God in jou lewe moet aanskakel. Want wanneer die lig van God en die heerlikheid van sy woord deur jou skyn, dan gaan die spooke verdwyn. En dan kom 2 Korintiërs 5 vers 7 en hy sê, ons wandel nie deur aanskouing nie, maar ons wandel deur geloof. En daarom moedig ek jou aan. Miskien word jy vandag gekonfronteer deur 'n spook. Wil jy nie maar die lig aanskakel nie? Wil jy nie maar in geloof lewe nie? Die Here seën vir jou. Amen.